Wol en vleis geproduseer per hektaar word as belangrike winsdrywerfaktore binne wolskaapboerdery beskou. Verskeie strategieë en stelsels is beskikbaar om reproduksie van oeye te verhoog, maar die mate waarin dit gebruik word of toegepas word, hang baie af van die bestuursvermoë van die produsent en beskikbare infrastruktuur. Ek het met Johan Venter, die NWKV se produksieadviseur op Middelburg in die Oos-Kaap, oor die bestuur van oeye tydens laatdragtigheid en vroeë laktasie gesels. Johan sê ongeag die stelsel en infrastruktuur wat gebruik word, sal die optimum potensiaal van 'n ooi slegs behaal word indien die skaapprodusent toesien dat sekere belangrike dinge gedoen word. Vanoggend gesels hy oor belangrike faktore waarna gekyk moet word tydens dragtigheid. Dion, baie dankie. Is belangrik dat ons op 'n plaas vandag op die hektare beskikbaar soveel moontlik wormvleis produseer. En dan is daar sekere faktore wat ons na moet kyk om dit te behaal. So tydens laatdragtigheid is dit baie belangrik om te verseker dat die embrio's wat reeds in die oeye se pense is, nie afsterf nie. En dan doen ons ook dragtigheidsondersoeke om te verseker dat ons oeye wat tweelingfetusse het apart kan behandel deur vir hulle ekstra voeding te gee. En dan ons eenlingoeie ook apart te hanteer. Is ook baie belangrik dat ons gewigsverlies moet verhoed tydens die laaste derde van dragtigheid. En ons moet verseker dat ons oeye 'n kondisiepunt van 3+ gemeet uit 5 uit moet hê. Is ook belangrik om te weet dat die hormoon estriol wat deur die plasenta afgeskei word, eierontwikkeling stimuleer. En dit verhoog dan die bies en die melkvloei van 'n ooi. So is baie belangrik dat ons vir die laaste gedeelte van dragtigheid baie goeie lek vir die oeye gee wat voldoende deurvloeiproteïen sal hê om te verseker dat ons genoeg biesmelk en melkproduksie vir die ooi sal hê. Het is ook belangrik dat ons oeye sal nikskeer die laaste maand van dragtigheid. Dit help maar net vir die lammetjie om die spene makliker te kry en dan die syp vergemaklik van die lam. En dan is het ook natuurlik belangrik dat ons ons oeye sal doseer met 'n vitamien A aanvulling en minerale om te verseker dat sy al die nodige voedingsbehoeftes sal hê wat sy nodig gaan hê. Dis wat ons in kort kan doen tydens laatdragtigheid om te verseker dat ons embrio's oorleef. En so gesels die Nasionale Wolkweker se produksieadviseur op Middelburg in die Oos-Kaap, Johan Venter. Maandagoggend sit hy sy gesprek voort wanneer hy gaan praat oor aspekte van belang tydens lamtyd en by lakterende oeye. Moet dit nie misloop nie. Om weer na die of enige ander onderhoud te luister, besoek gerus ons webwerf algoafm.co.za, klik op Features en dan op AgriFocus Interviews.